스케치네. Ek is Geraldine Tarental van die Stilbaai Biblioteek. Hallo, graad 7. Dis wat julle is, né? Ons het onlangs op 4 Februarie Wêreld Hardloopleesdag gevier en ons het die graad 1s by Wertie Barnard te vat om hierdie boekie totaal en al net aan hulle voor te stel. Hierdie boekie is deur Tannie Naomi van Schalkwyk geskryf met 'n lesie. Al die diere vertel 'n storie. So ons het gedink om lees te bevorder, vat ons die boekie saam met Tannie Naomi en saam met al die diere na die skool toe waar ons dan bekendstelling gedoen het, stories gelees het, kinders aangemoedig het om te lees. En wie julle hom kan en sê ons bly is. Hoe sê daai mense as iets vir hulle lekker is? Wys nou vir my of dit vir julle lekker is om hier te eet. Okay. Nou, nog 'n ding. Ons gaan nou vanmôre praat oor diere. Hou julle van diere? Ja! Anders dit gaan. En nou wil ek vir julle vra nog 'n ding. Wie van julle was al in die bos of in die veld of in 'n wildtuin waar die leeu's en die olifante so rondloop? O, is dit ook lekker geweest? Okay, nou kom ons kyk wat sê die storie. Stories uit Louis Leeuw se bos. Nou moet julle mooi luister na hierdie stories. Hierdie diere praat met mekaar. Maar ek het nou wat hulle sê vir mekaar in Afrikaans geskryf, dat ons dit kan verstaan. Anders kan ons nou nie weet. Is dit oukei? Julle wil luister. Alright. Goed, kom ons kyk wat van hier aan. Wat ons hier begin. Koning Louis Leeuw. Een oggend kom Louis Leeuw stadig in die paadjie afgestap, op pad na die marula boom waar hy graag lê in die koelte. Net voor hy in die sand platval, hoor hy 'n stemmetjie. "Hallo Louis, of moet ek sê goeiemôre koning Leeuw?" Louis Leeuw kyk rond en sien oorkant die paadjie, agter 'n groot muursoop, steek 'n klein koppie uit. Dis een van die meerkatte wat daar bly. Kyk, daar is hy. Daar is die muursoop met die meerkatjie wat daar sit. Kan julle almal sien? En op hierdie oomblik is ek so opgewonde, want ek glo hierdie boekie en al die ander boekies wat julle hier rondom julle kan sien dalk, is daar om lees totaal en al die hoogte in te vat. Die idee is om kinders, die lus by kinders te skep om te lees en te aanhou te lees en wêrelde te ontdek daar buite. So ons wag hier by die Stilbaai Biblioteek vir julle met Louis en al die ander boekies hier. So ons sien uit daarna om julle hier by ons te sien. Dankie.